Ag Afrikaanse Sake-organisasie is vandag in Pretoria bekendgestel. AfriSake is 'n apolitiese, nuwensgewende organisasie wat deur die voormalige groephoof van Absa en ander vooraanstaande sakemanne op die been gebring is. Hulle beoog om eiendomsreg en ander kwessies wat in die grondwet vervat is, bo aan hulle agenda te sit. Hulle is die roem van die Afrikaanse sakelei en 'n nuwe organisasie AfriSake wil hulle werf. AfriSake is 'n voertuig vir sakemanne om bydraes te maak tot die beskerming van ons grondwet, die vrymarkstelsel en eiendomsreg en om terug te ploeg in ons gemeenskap. Boysen meen hulle wil opbouende bydra lewer, maar wat hulle anders maak as ander Afrikaanse sakegroepe is dat hulle ook nie sal skroom om regstappe te neem indien dit nodig is nie. En volgens die Instituut vir Verantwoordbaarheid in Suidelike Afrika is daar wel 'n plek vir 'n instansie soos AfriSake om meer aandag te fokus op die grondwet. Ek dink daar's 'n botsing tussen die waardes van die grondwet en die waardes van die nasionale demokratiese revolusie wat deur sommige van die mense wat in tans in bewind is nagevolg word. En daardie botsing is die rede hoekom daar so min vordering in die nuwe Suid-Afrika gemaak het, is. En ander sakelei sê daar's 'n nood vir so 'n platform. Ons moet saam staan, ons moet befonds, ons moet ons jeug oplei, ons moet die dinge doen wat mense verwag het van die staat, wat die staat ingefaal het. Ons as Afrikaanse sakemanne het 'n groot bydrae te lewer nog in hierdie land, want ons kan nêrens anders heen gaan nie. Hoewel hier net wit sakelei teenwoordig was, sê AfriSake die organisasie se deur staan ook vir enigiemand wat gemaklik is in Afrikaans.